Hallo almal, kyk gou hier. Ek het iets baie uniek ontdek by 'n tweedehandse boekwinkel hier in George. Hierdie is 'n Lutherse Bybel wat in 1923 gedruk was. Hierdie Bybel is voor die Tweede Wêreldoorlog gedruk en hy is net so oor die 100 jaar oud. Maar die storie agter die Bybel is baie dieper. Sien, hierdie is 'n Luther Bybel wat deur Martin Luther geskep is in die 16de eeu. Hy was 'n monnik en 'n teoloog en hy het opgestaan teen die Romeinse Katolieke Kerk vir hulle gebruik van indulgences en penance, waar hulle mense se geld gevat het in ruil vir tyd af in purgatory. Luther was baie woedend oor dit en hy het in 1517 sy 95 thesisse of stellings teen die kerk deur vasgespijker in Duitsland. En in daai tyd was die Bybel nie vrylik beskikbaar vir almal nie, dit was net in Latyns en net priesters het toegang daarna toe gehad, Rooms-Katolieke priesters. Die gewone mense op straat het nie toegang daarna toe gehad nie. Lang storie kort, Luther moes wegkruip vir die Rooms-Katolieke Kerk en hy het in die geheim die Nuwe Testament in Duits vertaal sodat almal dit kon lees. Die Romeinse Katolieke Kerk wou hom stilmaak, maar sy vertaling het die wêreld verander. Hierdie 1923 Bybel is deel van daai erfenis. Wat dink julle? En laat weet my in die kommentaar as julle ook sulke ou Bybels het.